Hartelijk goeienaand vrienden, baie welkom bij die aandienst, waardeer die moeite wat elkeen van u gedoen het. En ja, ek het vanochtend gesê, as u nou een bezoeker is, ek is ook een bezoeker bij die gemeente, as u nou vreemd voel, ek voel ook so'n beetje vreemd, so maar ons wil u allemaal nooi om welkom en thuis te voel en je hart op te maak vir die woord wat ons gaan bedien. Dominee Rickert wat u voorzit, Rickert, ek moet nou recht begin praat, en sy vroukie, hulle is eindelijk siek, hulle het griep, hulle is nie so lekker nie, toch is hulle vanavond hier, so hy kan ongelukkig die praatwerk doen nie, sy stem is een bietjie sleg as gevolg van die grieperigheid in die keel, bid asseblief vir hulle, maar namens hulle nooi ek ook vir die allemaal baie welkom, sê ek ook vir die allemaal baie, baie welkom. Na afloop van ons aandienst is daar ietsie te eten en te drinken, dis baie gaaf, nee? Hier in die saal, dankie vir allemaal wat daaraan gewerk het, en julle word allemaal uitgenooi. Dit is, soos hulle in goeie Afrikaans sê, mohala, dis verniet. So jy kan het kom geniet na afloop van die diens. En daar is ook een boekentafel in die saal, maak een gerisse draaikie daar, as verskillende boeken daarop, maar ons verkoop het eerst van morgen aand af. So hierdie hele reeks wat ons nou hier predik, is nou in een boek daarachter, die wederkomst van Christus en die eindgebeure. Daar is ook een boek oor die boek Openbaring. Vanmorgen het ons nou baie oor die boek Openbaring gepraat. Dit is ook daar, daar is 20 hoofdstukke, eindelijk 20 boodskappe in daardie boek en andere. Maak gerus het draai en as jy net wil kyk, morgen aan bring jy die geldjie saam as jy van dit sou wou bekom. Nou kom ons buig ons hoofde terwyl ons so sit. En dan doen ons dit een gebed saam. Hemelse Vader, dankie dat ons in die naam van Jesus Christus nader mag kom na die troon van God. En dat ons vir u mag vra om oor ons te buig en oor ons een oorvloedige seën uit te stort. Ons is nou gereed om die woord te open en daaruit te lees. Praat met ons uit die woord. Maak ons harte ontvankelijk. Kom o Heilige Gees Gods en waai soos die sachte koelte van een windjie deur hierdie gebouw, deur ons harte. U het gekom om te leer, om te onderrig, om ons in die volle waarheid te lei, om te oortuig. En ons gee vir u, o Gees van God, die volle seggenskap en toegang tot hierdie diens. Ons bid het in Jesus naam en met danksegging. Amen. Nou, ek gaan nou kyk of ek gou hierdie rekenaar kan koppel, maar jy kan solank die Bybel oopmaak by Matteus 24. Ons het weer van Natasha nodig hiervoor. Dankie Natasha, waardeer. Matteus 24. Geen net een kansie vir haar. Baie, baie dankie, waardeer het. En ons gaan nou saam lees uit Matteus 24 vanaf die eerste versie. Ek lees uit die ou Afrikaanse vertaling van die Bybel, Matteus 24, vanaf vers 1. En Jesus het uitgegaan en van die tempel vertrek
En sy disciples het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys. En Jesus sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal hier sekerlik nie een klip op die ander gelaat word, wat nie afgebreek sal word nie. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disciples alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees, en wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wereld? En Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind, maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Maar al hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Dan sal hulle jul aan verdrukking oorgee en julle doodmaak, en julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikeling gebring word, en mekaar verraai en mekaar haat, en baie valse profete sal opstaan, en baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Ons lees saam net tot so ver uit die woord van die Here. Ek wil baie graag die aandag vestig op hierdie 14de versie, verskoon met die 3de versie, wat ons saam gelees het. Vertel ons, vra die disciples vir Jesus, wanneer sal hierdie dinge wees, en wat is die teken van die koms, en van die volleinding van die wereld? Let op hierdie vraag, wat is die teken van u koms? En na aanleiding van hierdie vraag wil ek graag vanavond, so die Here my help met jou praat oor die tema wat ons vanoggend afgekondig het. Dit is die tekens van die tye. Die tekens van die tye is wêreldgebeure waarna Jesus verwys het, wat sal plaasvind in die eindtyd oor die wêreld heen, en wat sal aantoon hoe naby ons aan die wederkoms van die Here Jesus Christus lewe. Daar is nog 'n vraag wat die Here Jesus gevra die keer oor die tekens van die tye, en hy het dit aan die Fariseërs en die Sadduseërs gevra. En daardie vraag is in Matteus hoofstuk 16 vers 2 en 3. En hier is dit: in die aand sê julle mooi weer, want die lig is rooi. In die môre storm weer vandag, want die lig is donkerrooi. Geveins dus, julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei. Kan julle nie, dis die vraag, kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie? En dis die vraag wat ek ook vanaand vir julle allemaal wil vra. Julle sien wat in die wêreld gebeur, kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie? Die tekens van die tye is soos die wysers op die gesigplaat van die groot oorlosie van God. Dit dui aan hoe ver die wêreld gevorder het in God se dispensasionele plan. Hoe naby ons gekom het aan middernag, aan die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Want daar word gesê, Jesus se woorde, Matteus 25 vers 6, middernag sal daar 'n geroep wees, daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. En ek glo dat hier in die middernagtelike ure van wêreldgeskiedenis, sal daar ook reg oor die wêreld predikers opstaan,
van kansels af verkondig, wat sê, daar kom die bruidegom, maak gereed, gaan uit hom tegemoet. En ek bid so dat ook hierdie dienste hier in Boksburg deel uitmaak, van daar die middernachtelike geroep wat sê, daar kom die bruidegom, kyk na die tekens, dit is byna middernag. Maar daar is een ander oorloosie in die sekulêre wêreld. Dit is een denkbeeldige oorloosie en sy naam is die Doomsday Clock. Doomsday beteken oordeelsdag. En die Doomsday Clock is een simboliese of denkbeeldige oorloosie wat die waarskynlikheid en die nabyheid van een mensgemaakte wêreldwye katastrofe of ramp aandui. Hierdie oorloosie word sedert 1947 bygehou deur atoomwetenskaplikes, atomic scientists. En hierdie oorloosie is 'n metafoor vir bedreigings vir die mensdom deur onbeheerde wetenskaplike en tegniese vooruitgang, soos byvoorbeeld die atoombom, atoomoorloë, pandemies, biochemiese wapens ensovoorts. Enzovoorts. Die Doomsday Clock word eenmaal elke jaar gestel. En dit is hierdie jaar in februari maand, die 24ste januari, weer gestel. Een paar maande gelede. En wetenskaplikes het toe die wysers van hierdie oorloosie gestel op 90 sekondes voor middernag. 1 minuut en 30 sekondes voor middernag. Dr. Rachel Branson, the president and CEO of the Bulletin of Atomic Scientists, said, "We are living in a time of unprecedented danger, and the doomsday clock time reflects that reality. 90 seconds to midnight is the closest the clock has ever been set to midnight. And it's a decision our experts do not take lightly. The doomsday clock is sounding an alarm for the whole of humanity. We are on the brink of a precipice." Is 'n afgrond. Ons is op die rand van 'n afgrond. Dit is wetenskaplikes wat so praat. Nie noodwendig geestelikes nie. En selfs die sekulêre wêreld daar buite sien hoe laat dit geword het in die wêreld. En hierdie besluit van hulle om hierdie oorloosie te stel op 90 sekondes voor middernag is nie ligtelik geneem nie. Maar dit is geneem onder die in die lig van die aanhoudende dreigemente van Putin en ander wêreldleiers om die atoombom en om kernwapens te gebruik, en selfs ook die moontlikheid van chemiese wapens te gebruik. En hierdie oorlog van Putin in Oekraïne kan baie, baie maklik buite beheer raak. Dit kan baie maklik hand uitruk. Net een verkeerde besluit, een verkeerde handeling, net iemand wat ergens nie teenwoordigheid van gees behou nie en die verkeerde knoppies druk, dalk nie eers heeltemal doelbewus nie, kan lei tot 'n derde wêreldoorlog en tot 'n kernoorlog, en die hele wêreld staan letterlik op die rand van 'n duiselingwekkende afgrond. God het ook 'n oorloosie. Ook kan ek sê, 'n denkbeeldige oorloosie, waarvan ons reeds na die teks verwys het, Matteus 25 vers 6. En middernag sal daar 'n geroep wees, daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. Luister my vriende, ek kom vanavond vir u sê, die wêreld staan voor 'n groot gebeurtenis. 'n Gebeurtenis wat 'n invloed sal hê op elke mens se lewe. 'n Drastiese gebeurtenis. En hierdie gebeurtenis sal die gewone gang van sake ingrypend verander.
En die gebeurtenis is die wederkomst van onze Heere Jezus Christus na hierdie wereld. Het hy nie gesê in Johannes 14 vers 1 tot 3, ek gaan om vir julle plek te berei, en hy 2000 jaar gelede opgevaar om woonplek vir sy kinders in die hemel te gaan berei, maar hy het ook beloof, en as ek gegaan om vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem. Jezus se wederkomst is vlak voor die deur. Ek hou vir aan die woorde van Petrus, 1 Petrus 5 vers 7, wat gesê het, die einde van alle dinge is nabij. En Jakobus, wat geskryf het, die halfbroer van Jezus, na die vlees, wat gesê het, die wederkomst van die Here is nabij. En die apostel Paulus, wat in Romeine 13 vers 1 vers 11 geskryf het, dat die uur reeds daar is om uit die slaapheid wakker te word, want die saligheid, sê hy, is nou nader by ons. Die saligheid, bedoelende die wederkomst van die Here, is nou nader by ons as toe ons gelowig geword het. 20 eeuwe gelede, 2000 jaar gelede, het die disciples vir Jesus gevra, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees? En wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wereld? En ons het gelees dat Jesus daarop antwoord gee. En ek wil vanavond omtrent na so 7 punte verwys uit die skrifgedeelte wat ons gelees het. Wat het Jesus geantwoord toe hulle vir hom vra, wat is die teken van uw komst? En ek begin dadelijk by die heel eerste ding wat die Heere Jezus gesê het, en het is die eerste teken van die eindtijd. Daar sal misleiding wees door valse profete. Ek wil het net weer onderstreep, dit is die heel eerste opmerking wat Jezus maak nadat hy hom gevra het, wat is die teken van die komst? Toe sê Jezus, pas op dat niemand julle mislei nie. Matteus 24 vers 4 en weer in vers 11. Baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei. Dis die teken van misleiding en die teken van valse profete wat baie mense mislei. My lieve broeders en susters, dit is eindelijk die meest uitstaande ding wat in ons wereld gebeur. Misleiding, bedrieërij, valsheid is aan die orde van die dag. Ons word mislei door politieke leiers en door wereldleiers. Jy kan niemand meer glo nie. Hulle is altyd bezig om die verkeerde indrukke te skep en leuns te vertel. Ons word mislei door die media van ons dag. Ons word mislei, let op, door wetenskaplikes. Ons word mislei door medici. Maar helaas, ons word ook mislei door kerkleiers, door predikers, door sogenaamde geestelike leiers. En ek wil vanavond vir jou antwoord gee op hierdie vraag, waaraan kan die misleiers en die valse profete uitgeken word? Ek praat vooral nou in die geestelike realm, waaraan kan die misleiers uitgeken word? Luister, hulle word uitgeken aan die feit dat hulle die goddelike gesag en inspirasie van die woord van die Heilige Skrif misken. Hulle glo nie meer dat die Bybel deur die Heilige Gees geïnspireer is, goddelik geïnspireer is, dat dit die woord van God is, van Genesis tot Openbaring, en dat het bindend is op ons gewete, dat het die hoogste van alle gesag is nie. Hulle ontken die goddelike inspirasie van die Bybel. En daar is sommige van hulle wat sê, ja, dit is, die Bybel is wel woorde oor God. En sommige sê, dit bevat woorde van God. Maar dit is nie meer die woord van God nie. Daar is sekere theoloog wat reguit sê, en ek het dit so afgeskrywe. Hulle sê, ek kan nie meer na die Bybel verwys as die woord van God nie.
En as jy wil weet of enige leraar, pastoor, dominee, vader, priester, noem hom wat jy wil. As jy wil weet of hy die waarheid glo, vra vir hom of glo hy in die goddelike inspirasie van die Bybel en beskou hy dit as bindend op sy gewete en jy sal verbaas wees. Wat die predikers van vandag sê, hieraan herken jy 'n misleier, 'n valse leraar. En tweedens, hulle ontken die maagdelike geboorte van die Here Jesus. En daarmee saam ontken hulle dus die godheid van die Here Jesus. En dus ook die feit dat die Here Jesus die Seun van God is. Met ander woorde, hulle insinueer as hulle nie in die maagdelike geboorte glo nie, dat die Here Jesus net 'n gewone mens is, soos ek en jy. En omdat hierdie persoon, professor Andries, van aarde publiek gegaan het met sy boek wat hy geskryf het, Fatherless in Galilee, daarom noem ek sy naam. En in hierdie boek van Andries van aarde, sê hy dat Maria heel waarskynlik 'n slet, 'n vrou van losse sedes was, en dat 'n Romeinse soldaat waarskynlik die vader van die Here Jesus Christus was. Daarom net 'n gewone mens, daarom nie die Seun van God nie. En as die Here Jesus Christus net 'n gewone mens is, as hy nie maagdelik gebore is nie, dan sou hy nie vir die wêreld verlossing kon bring nie. Dan het die kruisdood absoluut niks beteken nie. Dan was die bloed wat in die Here Jesus se are gevloei het, menslike bloed, en dit kon nie reinig van sonde nie. Maar nee, die Here Jesus is uit 'n maagd Maria gebore, en die bloed wat in sy are gevloei het, is God se bloed, en daarom kon daardie bloed vir die mensdom 'n sondeoffer wees en reinig van alle sonde. En saam met die feit dat hulle nie in die gesag van die woord glo en die maagdelike geboorte van Jesus Christus glo nie, ontken die misleiers, die valse profete ook die feit dat Jesus letterlik aan die kruis gesterf het. Hulle sê nie, hy het maar net gemaak asof hy dood is. Hy was nie regtig dood nie. En dan sê hulle, hy het ook nie opgestaan uit die dode nie. Nou, as die Here Jesus nie aan die kruis gesterf het nie, en nie uit die dode uit opgestaan het nie, dan kan ons net sowel die bladsye van ons totale Nuwe Testament uitskeer en dit verbrand. Dan kan ons ophou om kerk te hou, want dan is daar geen sin en doel meer in nie. Daarmee die feit dat hulle die maagdelike geboorte ontken, die kruisdood ontken, en ontken dat Jesus uit die dode opgestaan het, word die hart van die evangelie uitgepluk, en is daar geen verlossingsboodskap en reddingsboodskap meer vir die mense nie. Dan het ons niks om te verkondig nie, dan bly mense in hulle sonde. Is daar nie vergifnis nie, is daar nie die breek van sondebande nie, is daar nie reiniging van sonde nie. Maar Paulus weerspreek al hierdie misleiers en al hierdie leenaars, en hy sê 1 Korintiërs 15 vers 14, as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking te vergeefs, en te vergeefs julle geloof. Maar nou sê hy, Christus is opgewek. Waaraan ken ons misleiers en valse profete? Hulle preek nooit sonde nie. Sonde word goed gepraat. Dit wat vroeër verkeerd was, is nou reg. En dit wat vroeër reg was, is nou verkeerd. En dit is soos die profeet Jesaja gesê het in Jesaja 59 vers 15, die waarheid struikel op die mark. Die waarheid kom nie meer uit nie. Die gewone mens in die bank hoor nie meer die waarheid van wat God se woord sê nie. Dit word verdoesel. Dit word weggesweig. En nog iets waaraan jy die valse leiers, die misleiers erken, is dat hulle nie glo aan 'n eindoordeel waar mense voor God verantwoording moet doen nie. Nie hulle glo nie
aan die hel nie. Hulle groei nie in die groot wit troon oordeel, waar boeken oopgemaak gaan word, en mense geoordeel gaan word, volgens wat in daar die boeken geskryf is nie. En hulle preek dit ek net nooit meer nie. Ek wonder wanneer laas het in een kerk gesit, waar u gehoor het dat een predikant of een pastoor preek, oor die poel van vuur, oor Godse hel. Wanneer laas? En ek het mense op my levenspad ontdek wat grys geword het, en wat vir my sê, hulle het in die kerkraadsbanke gesit, van die mees aanstaande leraars en predikers in hierdie land, en hulle het nooit een enkele boodskap oor die poel van vuur, oor Godse hel, gehoor nie. En dan ontken hierdie mense ook, dat Jesus Christus die enigste weg tot saligheid is. Nie hulle sê, baie paaie, al die paaie lei na Rome, en so is daar baie paaie wat na die hemel lei. Jesus Christus is nie die enigste weg nie. En weet jy, die wereldraad van kerke let op, het is een raad van kerke, dit is een raad van geestelike leiers. Die wereldraad van kerke wat in 1948 in Amsterdam gestig is, het onlangs gesê, en dit skryf Dr. W.P. de Waal, dis die doelstelling, een kerk vir een wereld, dis een toekomstige antichrist godsdienstige systeem. En W.P.D. de Waal skryf die wereldraad van kerke, wat tot onlangs as een christelike organisatie voorgehou is, ontken tans openlik dat Jesus die enigste weg tot saligheid is. En hulle beweer dat die saligheid ook deur ander gelowe bereik kan word. Jy hoef nie, sê hulle, net aan die christelike kerk te behoort om hemel toe te gaan nie. En ek sê ook, ja, net te behoort aan die christelike kerk sal jou ook nie hemel toe neem nie. Maar Jesus is die enigste weg. En let op wat het die Here Jesus self gesê. Johannes 14 vers 6. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus sê, ek is die deur, Johannes 10 vers 9. Dis die deur na die hemel. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. In Handelinge 4 vers 12 staan het geskrywe, daar is maar een naam, dis die naam Jesus, een naam onder die hemel, onder die mense gegee, waardeur hulle gered moet word. Nie baie name nie, nie baie paaie na die hemel nie, net een. En dit is het teken van die eindtijd. Jesus het gesê, as julle hierdie misleier sien, as julle hulle hoor, dis het teken dat die wederkoms van ons Here Jesus Christus naby is. So ek wil vir u sê wat in Suid-Afrika bly, word wakker, want hierdie goed wat ons hier genoem het, is aan die orde van die dag in Suid-Afrika. Maar daar is 'n tweede teken, die disippels vra vir die Here Jesus, vertel ons, wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wêreld? En die tweede waarna die Here Jesus verwys is die teken van valse Christusse. Let op die tekst Matteus 24 vers 5, want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Dis die verskyning, die opkom van mense wat hulle self Jesus maak, die Messias noem. En vriende, jy het sekerlik toegang tot oom Gogel, nie waar nie. En dit wat ek nou vir jou gaan sê, kan jy ook naspoor, net die knoppies te druk oor valse messiahs. Vals messiahs. Let op, daar is baie van hulle. Ek gaan net vinnig vir jou noem. Hier is een man met die naam van A.J. Miller. Hy is Alan John Miller. Hy is een Australier in sy 50er jare. Hy was eers een IT specialist en een eiendomsontwikkelaar van beroep. En hy het eers aan die Jehovah Getuieskerk behoort. En toe breek hy weg en hy stig sy eie beweging Divine Truth, organisasie 2013. En toe begin hy sê, hy is die reïncarnasie
van Jezus Christus. Met andere woorden, Hij is Jezus Christus. En hij vertel vir die mense dat alles wat daar die dag gebeurde 2000 jaar terug bij die kruisiging, kan hij in die fijnste detail onthou, want hij is Jezus Christus. Dit het met hom gebeur. En hij het een vriendin met die naam van Mary Luke. En toen Ellen John Miller Jezus wordt, toen noem zij haarzelf ook Maria Magdalena. En nou is hulle die leier van hierdie mega kerk. Hulle het 25.000 volgelinge. Hulle verdien $500.000 per jaar. Hulle leef in oorvloed terwyl hulle kerklidmate in die grootste armoede lewe. En dan vertel hulle vir hulle, hy is Jesus Christus, 'n valse Christus. Daar is een man uit Amerika, Orlando, Amerika. En hij sê, the man Christ Jesus, dat hij die Christus is. Hij het een megakerk in Florida. Hierdie man is in sy 60er jare. En hij vertel vir die mense, hy en die Heer Jesus het so een geword, dat hij nou die Heer Jesus Christus is. En hij zei: nee, die Heer Jezus gaan niet terugkomen op die wolken, zoals die Bijbel zei niet. Hij heeft reeds gekomen. Hier is hij. Hij staat nu hier voor jullie. Wanneer die man praat, zijn naam is José Luis de Jesus Miranda. Hij is tegen hier Jezus, waarvan die Bijbel zei: hij moet nog komen, want hij is klaargekomen. Daarom is hij ook die Antichrist. En in nummer 666 zei hij: is een nummer van wijsheid. En sy volgelinge tatoeer hierdie nommer op hulle liggame. Dit is al ooral in die media verspreid deur selfoonboodskappe, video's hiervan. Nog een van die mense waarvan Jesus gesê het, baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus. Hier is 'n derde een, sy naam is Henry Christo. Hy is 'n Braziliaan, hy is plus minus 70 jaar oud. En hy sê in 1971... het hy die stem van God gehoor, wat vir hom sê, jy is Jesus Christus. En hy het dit geglo, en toe begin hy verkondig, dat hy die Here Jesus Christus is. Daar is mense wat hom glo, hy is een misleier, hy vertel leens vir die wereld, as hy sê, dat hy Jesus Christus is. Maar hulle volg hom. Baie het Jesus gesê, nie maar nie baie, sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, hulle sal baie mense mislei. Hier is nog een man, hy is een Rus, sy naam is Sergei Anatolievich, en hy is plus minus 52 jaar oud, en hy is die leier van The Church of the Last Trumpet. In 1991 maak hy daarop aanspraak, dat hy die geïnkarneerde Christus is. Hy was vroeger een verkeerskonstabel. Nou is hy die Heer Jesus Christus. En hy sê, 2000 jaar terug is het voorspel dat Jesus gaan kom in die eindtijd. En hy sê, hier is ek het nou gekom in die eindtijd om die Heere se werk, om God se werk op aarde te voltooi. Hy het 5000 volgelinge en hulle glo, hy is Jesus Christus. Wat een misleier. Nog een van die baie wat gesê het, baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus. Die laaste een wat ek noem, sy naam is Wayne Bent. Hy is van New Mexico, hy is plus minus 70 jaar oud. Hy was eerste sewende dag Adventiste leraar. En hy beweer dat in die jaar 2000 het die Heere God vir hom gesê, you are the Messiah. En sedertdien verklaar hy rondborstig, I am the embodiment of God. I am divinity and humanity combined. Hy is in 2008, vir 10 jaar lang tronk toe gestuur as gevolg van kriminele en seksuele misdade. Maar hy sê vir sy volgelinge, sy loyale volgelinge, hy is Jesus Christus. Talle valse Christusse. Ek het net 5 vir u genoem. Maar as jy die horlosie terugdraai oor die afgelope 60 jaar,
dan is daar letterlijk een duisternis van mensen wat opgestaan het en gesê het, hulle is Jesus Christus. Kijk wat sê die statistiek. Die afgelopen 60 jaar het meer as 1100 geestelike leiders daarop aanspraak gemaakt dat hulle Jesus die Messias is en hulle het miljoenen mensen mislei. Het is een teken dat ons in die laatste dae lewe. Maar toen die disciples vir die Here vra, vertel ons, wat is die teken van die komst, het Jesus eerst verwijs naar die valse leraars en die misleiding, toen naar die valse Christusse, en die derde waarna die Here Jesus verwijs het is, hongersnoode. Hy het gesê, Matteus 24 vers 7, en daar sal hongersnoode wees. Ek hoef nie vir u te sê, dat ons wereld gaan mank aan hongersnood. En daar is een hele paar redes waarom daar in werelddele hongersnood is. Dis klimaatsverandering, dis climate change, dit is een buzzwoord vandag. En daar is droogtes. En dan plant die boeren, en dan reen het nie soos hulle die reen op hulle tyd verwag nie. Droogtes, misoeste, armoede, en die onvermoë en corruptie van regerings, en die bevolkingsontploffing, en daar is selfs sommige mense wat het waag om te sê, dit is die mensenplaag, die bevolkingsontploffing. Weet je dat die wereld 200 jaar geleden minder as 1 biljoen inwoners gehad het? 200 jaar later, waar ek en jy vandag lewe, het die wereld meer as 8000 miljoen mensen. Allemaal moet eet. En hier is statistiek wat ambtelijk is, 1 uit elke 9 mensen ly honger. Dit betekent dat 868 miljoen mensen vanavond gaan slapen zonder dat hulle genoeg kos het om te eet, genoeg kos het om gezond te leven. Volgens de United Nations sterf 25.000 mensen dagelijks als gevolg van honger. So volgens die ambtelijke statistiek en die wet van gemiddeldes, het daar vandag, sonder dat die koerant een melding daarvan gemaakt het, 25.000 mense gesterf van hongersnood. Meer as 16.000 kinders sterf jaarliks. Verskoon my, meer as 9.1 miljoen sterf jaarliks as gevolg van hongersnood. Dit betekent 16.000 kinders sterf dagelijks, 1 elke 5 secondes, als gevolg van hongersnood. Maar die vierde teken wat die Here Jesus noem, Matteus 24 vers 7, is die van pestziektes. En soos jy nou sien, het ek die COVID-19 pandemie se foto hier op die skerm. Die COVID-19 pandemie het die mensdom getref, December maand 2019. Op 11 januari 2020 sterf die eerste persoon aan COVID-19 in Wuhan in China. 2 maanden later, op die 11de maart 2020, verklaar die Wereldgezondheidsorganisatie dit as 'n wereldwye pandemie nadat die virus na 114 lande versprei het. Inperkings word wereldwyd ingestel. Sportstadions en kerke en winkelcentrums loop leeg en hospitale loop oor. Die olieprys daal oor nag tot onder $20 per vat. Die wêreldekonomie kry 'n geweldige knou. Besighede knak en vou. Baie verloor hulle werk, hulle inkomste en ook hulle besittings. Julle ken mense, ek ken ook mense, wat alles verloor het, in hierdie tyd wat hulle het. Hulle moes hulle huis teruggee, hulle moes hulle motor teruggee, want hulle kon net nie meer die paiemente bybring nie. Vrees en benauwdheid het die mensdom beetgepak. Duisende het selfmoord gepleeg, in hierdie tyd. Die voedselproduksie het weer eens afgeneem, en die hongersnood het vererger. En statistiek wat nou in februari maand getrek is,
hierdie jaar sê dat 6.82 miljoen mense het aan hierdie siekte gesterwe. Ons het allemaal geliefdes aan die dood afgestaan, of tenminste kennisse aan die dood afgestaan. Talle mense het gesterwe, sonder dat hulle geliefdes by hulle kan kom, sonder dat hulle geliefdes langs hulle bed staan, hulle kan ondersteun, en vir hulle bid en hulle groet voordat hulle sterwe. Verskriklike tyd. Is die wêreld nou agter die rug? Jy moet wakker word, vriende. Dinge gebeur dramaties in die tyd waarin ek en jy lewe. En het gaan erger word. As jy die boek Openbaring lees, dan vertel het vir jou 12 keer verwys dit na pestsiektes en pla en pyne en swere en siektes wat in die eindtyd oor die wêreld sal kom. Die dodelikste siektes van ons dag volgens die Wêreldgesondheidsorganisasie, en ek gaan die lys vir jou op die skerm gooi, en dit te midde van baie slim en goeie geneesheere, duur mediese fondse, duur hospitale, word hierdie sterftesyfer al groter. En die meeste sterftes word veroorsaak die volgende 8 siektes. Hartsiektes, beroertes, kroniese obstructieve longsiektes, kanker, diabetes, Alzheimer, diarree, tuberculose. Baie dokters, baie medisyne, wat mense duisende rande kos, en toch word die sterftesyfer net meer en meer. Die 5de teken waarna ek verwys is die van aardbewings, Matteus 24 vers 7, en daar sal hongersnoode wees en pestsiektes en aardbewings op verskillende plekke. Vanmiddag, precies om 2 uur, is die jongste statistiek geopdateer. En ek het so 2:15 vanmiddag ingegaan op internet. En dit is die volgende statistiek. Op Sondag 23 April, dis vandag, om 2 uur vanmiddag is dit amptelik neergeskrywe. Aardbewings die laaste 24 uur, dis aardbewings wat 3 en meer is op die Richterskaal. 145 vandag. Die laaste 24 uur. Aardbewings die laaste 7 dae, 1116. Aardbewings die laaste 30 dae, 4742. Aardbewings die afgelope jaar, 64.493. En dit is 'n al groter wordende getal. As jy al die aardbewings stel, jy weet ook kleiner as 3 op die Richterskaal, dan is daar aanhoudend aardbewings. Die seismoloë sê die Richterskaal staan nooit meer stil nie. Hy is altyd besig om grafieke te trek van 'n aardbewing wat iewers ergens op aarde plaasvind. Daar is 'n inligting, daar is 'n oprekenaar inligting waar die wêreldkaart wys en met rooi kolle waar die aardbewings besig is om plaas te vind. En as jy jou klank aansit, dan maak het 'n dowwe klank om vir jou net te toon, dit gebeur nou hier, dan flikker die rooi lig, dit gebeur nou hier, dan hier, reg oor die wêreld. Dit is eintlik verbuisterend om daarna te kyk. Luister my vriende, die tekens van die eindtyd is hier. Daar is aardbewings, duisende van hulle, op verskillende plekke. En Jesus gesê, julle moet daarna kyk. Julle kan die weer voorspel, maar kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie, het Jesus gevra. En dan is daar 'n 6de teken. En het is die teken van oorloë, Matteus 24 vers 6 en 7. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë, want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. My vriende, ek weet nie of jy dit aanvoel nie, maar daar is 'n ongemaklike spanning in die wêreld vandag. Die oorlog die afgelope jaar tussen Rusland en Oekraïne het gevolge vir die hele wye wêreld ingehou.
Ons sien dagelijks op ons TV-skerms hoe honderde missiele afgevuur word en hoe stede in pynhope omskep word en hoe gevaarlike wapens uit verskillende werelddele verskep word, gestuur word na Oekraïne vir nog meer oorlog. Meer as 150.000 Russiese soldate is al reeds dood en tussen 200.000 en 300.000 mense aan albei kante is in hierdie oorlog alreeds dood. En dan dreig Putin nog gereeld met atoomwapens. En dit sal 'n katastrofe wees wat 'n derde wêreldoorlog sal ontketen. Daar is 'n ongemaklike spanning in die wêreld. Ons is op die rand van 'n duiselingwekkende afgrond. Ons hoor hartverskeurende berigte uit Oekraïne van oorlogsmisdade, verkrachtings, martelings, ontvoering van duisende vroue en kinders. Die onmenslike bombardering van skole en van kleuterskole en hospitale en infrastrukture soos krag- en waternetwerke. Dit is absoluut verskriklik. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë, want die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk na die ander. Dit het my laat dink aan die woorde van die Here Jesus in Lukas 17 vers 26, toe hy gesê het, maar soos het gebeur het in die dae van Noag, so sal het wees, in die dae van die seun van die mens, wanneer Jesus kom. Hoe was het in die dae van Noag? Waarna verwys die Here Jesus hier in Lukas 17 vers 26? Wel, jy lees in Genesis 6 vers 11, hoe was het in die dae van Noag? Maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God en die aarde was vol geweld. My vriend, jy kan hierdie vers net so uithaal en in vandag se rapport sit, en dit sal 'n absolute opdatum verslag wees van die toestand van ons wêreld. Die aarde was verdorwe voor die aangesig van God, en die aarde as is vol geweld. Let op, die Bybel sê, jy gaan hoor van oorloë, dis die gebeure wat nou plaasvind, en gerugte van oorloë, dis komende oorloë. Daar is lande wat tans in oorloë betrokken is. En hierdie kaart wys dit, ek weet julle kan nie alles van agteraf mooi sien nie. Rusland, Oekraïne, Myanmar, Jemen, Ethiopië, Kongo, Irak ensovoorts ensovoorts is vanaand in oorloë betrokken. Maar dan is daar komende oorloë, gerugte van oorloë, oorloë wat dreig en wat in die eindtyd oor die wêreld sal kom. En hierdie gerugte van oorloë, die spanning tussen Israel en Iran, dit kan enige oomblik ontplof, enige oomblik. China en Taiwan, julle sien op julle nuus skerms hoe hierdie nasies gereed maak vir 'n inval, vir 'n oorlog. Noord- en Suid-Korea en baie ander lande. Die aarde is vol geweld in Suid-Afrika sedert 1994 tot vanaand is 500.000 mense vermoor in hierdie sonnige land waarin ons bly. En die moordsyfer het die afgelope paar maande dramaties toegeneem. Dit staan nou iewers tussen 72 en 84 moorde per dag in hierdie land. En ek sê dit nie vir jou om dramaties te klink of om jou bang te maak nie. Jy moet net sien, die tekens is daar. Die aarde is vol geweld. Die aarde is verdorwe voor die aangesig van God. Maar wat van die oorloë wat nog in die toekoms lê? Oorloë wat in die toekoms lê. Die Bybel voorspel oorloë in die eindtyd. En jy gaan al meer en meer hiervan hoor. Dit is die oorloë van Esegiël 38 en 39. Die Russiese geleide
coalitie inval in Israël. En daar is Israëlische christenen wat het enige dag verwacht. Hulle lees hierdie profetieën en hulle maak ons attent daarop. Daar is een oorlog wanneer die antichrist aan bewind gaan kom, Openbaring hoofstuk 6. Waar in een kwart van die bewoners van die aarde om die leven gebring gaan word. Daar is een oorlog in Openbaring 9, wanneer die antichrist aan bewind is. En dan gaan een weermacht van 200 miljoen opruk oor die aarde. En daar is een weermacht op die aarde vandaag wat wel hierdie getal het, 200 miljoen, dis China. En als daar die oorlog plaatsvindt, gaan het een derde staan in Openbaring 9. Zoals je Openbaring 6 en Openbaring 9 samenlees, eerst een kwart, dan een derde, en dat betekent het dat 50% van die wereldbevolking gaan door hierdie oorlog om die leven gebring word. En teen die statistiek van 8 biljoen mensen, hier is die oorlog van Armageddon ook nog, teen die statistiek van 8 biljoen mensen, sal 4000 miljoen mensen in hierdie komende oorloë om die leven gebring word. Ek wil jou nie bang maak nie, ek wil net vir jou sê, maak op jou oogies, kyk na die tekens, julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Dit was die 6de teken, ek kom nou by die 7de en die laaste teken, en ek moet toegee dat ek het nou oor baie negatieve tekens gepraat, swaar dinge, negatieve gebeure. Maar hierdie 7de teken wat ek nou gaan noem, die laaste een, is een baie positieve teken. En het is lekker om daaroor, aangenaam om daaroor te praat. En het is die teken van wêreldevangelisasie. En ons het gelees in Matteus 24 vers 14, en hier die evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld, tot een getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Dit is die teken van die wêreldwye verkondiging van die evangelie. Weet die vrienden, die wêreld en vir al die kerk het vandag hierdie punt bereik, waar hulle die hele wêreld binnen een geslag met die evangelie kan bereik. En dit word moontlik gemaakt deur die wêreldwye kommunikasie tegnologie, die elektroniese media. Die evangelie word vandag deur middel van die internet, deur satellietkommunikasie, selfone, tablette, rekenaars, die radio, die TV, oor die hele wye wêreld uitgesaai. Die evangelie word 24 uur per dag oor die hele wêreld verkondig in verskillende tale. Ek kan maar vir jou sê, hierdie atmosfeer rondom die aarde is gevul met evangeliese uitsaaikrag, met radio en elektroniese uitsaaigolwe. En as jy hier byvoeg, hoe dat die Bybel in ons dag vertaal word in meer tale en versprei word, die beskikbaarheid van die Bybel vandag is daar 3312 tale waarin die hele Bybel of gedeeltes van die Bybel beskikbaar is. En afgesien van die feit dat die Bybel beskikbaar is in gedrukte vorm, in 'n boekformaat, is die Bybel op die elektroniese media beskikbaar en in verskillende tale. En het word aangestuur soos blits na mense reg oor die wêreld. En die Bybel bly die beste boek, die grootste verkoper, die beste verkoper elke jaar. En as gevolg van meer en meer Bybels wat mense bereik, word die evangelie ook aan mense gebring. Die beste boek wat jy mense kan gee, is die Bybel. En hulle kan daarin die Heer Jesus Christus vind. En boon behalwe die Bybel is daar nog christelike literatuur, daar is boeke, daar is traktaatjies, pamflette, daar is CD's, daar is DVD's en ander methodes waarop die boodskap elektronies afgelaai, oorgedra kan word. En om het alles te ondersteun, is daar vandag een groot gebedsaksie. Ja, voor ek daaroor praat, net eers die moderne vervoer wat ons vandag het. Weet jy, ons het vandag vervoermiddels, wat hulle vroeër jare nie gehad het nie. Ons het vandag moderne voertuie,
en vliegtuie en treine en busse en meer skepe as ooit tevore. En sendelinge kan op hierdie moderne vervoermiddels binnen 48 uur enige plek in die wereld bereik, bykans enige plek in die wereld bereik. So sendelinge kan oor die hele wye wereld uitgestuur word, om in vreemde lande, en waar die evangelie skaars is, die evangelie daar te gaan verkondig, zodat die Heere vir hom 'n bruidsgemeente daar by mekaar kan maak. En ja, om dit alles te ondersteun, is daar vandag 'n gebedsaksie met die naam van Operation World, wat wêreldevangelisasie en wêreldsending ondersteun. Jy kan hierdie boek koop, Operation World, dis 'n gebedsgids, 'n soort gebedsdagboek, wat elke dag vir jou fokus op 'n ander land in die wêreld, en wat die gebedsbehoeftes van daardie land is, wat die geestelike toestand in daardie land is, selfs wat die presidente of die konings of die eerste ministers van daardie land is, en wat sendelinge daar selfs werk, sodat daar gebid kan word. Daar is gemeentes, wat letterlik aan die hand van hierdie boek, reg oor die wêreld die hand van hierdie boek gebruik, 'n handleiding as handleiding gebruik, en vir die hele wêreld bid. Soos die Here in 1 Timoteus 2 vers 1 tot 4 sê, Paulus sê, in die eerste plek, vermaan ek dan dat gebede, voorbedes, danksegginge gedoen moet word, vir konings en almal wat hoog geplaas is, vir alle mense, sodat julle 'n rustig en 'n stil lewe kan lei. En daai teks sê, want het is goed en aangenaam voor God ons verlosser, wat wil hê dat alle mense gered moet word, en tot kennis van die waarheid kom. Let op, Paulus sê vir Timoteus, leer die gemeente om te bid, sodat mense gered kan word. Gebed word aangemoedig met die oog op die feit, dat God wil alle mense red, bid daarom vir alle mense. En dis precies wat Operation World doen, om gemeentes aan te moedig. Ek kan jou sê, meer as ooit tevore, word daar vir die totale wêreldbevolking gebid. En die wêreldbevolking kan ons in ons moderne eeu in een geslag bereik word. En dit is 'n teken van die eindtyd. Hierdie evangelie sal verkondig word in die hele wêreld. En as gevolg van hierdie pogings, groei die Christendom vinniger as enige ander godsdienst in die wêreld. Die Christendom bestaan vanaand uit 32% van die wêreldbevolking. Dit is 2.56 biljoen mense. Die tweede godsdienst, naast die Christendom, is Islam, en het bestaan uit 23% van die wêreldbevolking, 1.84 biljoen mense. En jy moet my nou baie mooi verstaan, as ek nou sê, die Christendom bestaan uit 32% van die wêreldbevolking, dan is hulle nie almal gered nie, nee. Hulle vaar onder die vlag van die Christendom, hulle sê hulle is Christene, nou ons weet nou al lank al, nie almal wat sê dat hulle Christene is, is werklik kinders van God nie, nee. Die Bybel sê daar is mense wat bely dat hulle God ken, maar hulle verloon hom deur hulle lewenswyse, deur hulle werke. Maar nogtans toon dit aan die groei van die Christendom en hoe die evangelie die hele wye wêreld bereik. Daar is 'n ou gesangvers wat ek nou nie meer vandag in die gesangbundel vind nie, maar aangrypende vers, en het klink so. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand o Heer of wilde water wee, geen hemelsfeer in die oneindigheid, of oral blink u naam in majesteit. Hierdie evangelie sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Ek wil afsluit, broeders en susters, vriende, die wederkoms van ons Here Jesus Christus is naby. Is jy gereed? As die basuin vannag blaas en Jesus kom sy kinders haal, sal jy saamgaan of sal jy agterbly? Onthou jy dat die Here Jesus het 'n gelykenis vertel, gepraat van 10 maagde
wat die bruidegom verwacht het. En toen het laat geword, die bruidegom het getalm om te komen. En het allemaal in die slaap geraak. Vijf van hulle het genoeg olie in hulle lampen gehad. Ander het niet genoeg, die ander vijf. En toen die bruidegom uiteindelijk kom, het net 50% van hier die mense wat gewacht het, saamgegaan. Die ander het nie. So as ek daar die statistiek van 10 wat wacht op die bruidegom, maar net 5 gaan saam, as ek dit van toepassing moet maak op hierdie gehoor, dan moet ek sê, moontlik 50% van die mense wat hier sit, is gereed dat die Here sal kom, wanneer die Here kom. En die ander 50% is nie gereed nie. Aan wat er een van die twee groepen behoort jy vanavond? Onthou dat die Here Jezus ook voor jou gesterf het aan die kruis en voor jou redding en zaligheid en verlossing bewerk het en hij biedt aan jou die eeuwige leven als een geskenk. Maar jij moet jou uit jou zonde tot hom bekeer. Jy moet kom en erken, Here, ek is een sondaar. Ek wil graag u kind wees. Omdraai op hierdie sondige pad. Jesus Christus aanneem. En die Here bly dien vorentoe. Jy moet die keuse maak. Niemand kan het vir jou doen nie. Die pa kan het nie vir die kinders doen nie. Die man kan het nie vir die vrou of die vrou vir die man doen nie. Elkeen moet vir homself die keuse maak. Die kinders moet self die keuse maak. Om die Here Jezus te kies en aan te neem en om te dien en so gereed te wees vir die naderende wederkomst. Mag die Here vir jou help. Amen. Kom ons buig die hoofde. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons vanavond hier die woord hier kon verkondig. En dat ons voor u kan vragen om dit levendig te houden in die hartsakkers van mensen. Dat u die saaikies van die woord wat vanavond gesaai is, op die hartsakkers beskerm, bewaar. Zodat het kan ontkiem en groei en vrug dra. Heere, u het voor ons in die woord gesê dat ons moet bid voor alle mensen. Want u wil alle mensen red. En vanavond wil ik net bid voor allemaal in hierdie gehoor. Ik ken nie die namen nie, u ken hulle. Ik weet niet wat hulle geestelijke stand of status is nie, Heere, maar u ken dit. En ik bid voor elke een in hierdie gehoor, wat nog niet zekerheid van zaligheid het nie. Wat nog nooit in hulle leven bij een punt gekomen het, waar hulle die Heere Jezus Christus aangeneem het, as hulle verlosser en zaligmaker met berouw en belydenis van hulle sondes. Sal u sulkes trek vanaand? Sal u in die harte werk een geweldige honger en een dors om hierdie saak uit te maak? Ek vra dit in Jesus naam met dankzegging. Amen.